Waarmee is pappa nou weer besig? Yes, Wilko. Ek kom net agter hoe bevoorreg is ons. Kyk hierso. Kyk hier. Kyk daar, Jones masjiene. Kyk hoe mooi is dit gesny. O, maar dis nie wat ek vir jou wou wys nie. Kyk hoe mooi is hierdie gesny. Is dan nog goed wat. Ja. Hierdie is 'n sorteertafel. Hier gaan nou 'n konveier oorkom. Dan gaan die girls hierso sit, so lekker lekker. En dan gaan hulle so op hulle arms rus en dan soek hulle die boutjies tussen die nuts uit. Of wat gaan hulle eintlik so uitsort? Dink sojabone en suikerbone. Oor die klippies en goed tussen dit. Ons sal hom Maandag toets, dan sal ons bietjie boutjies se moere uitsort. Maar julle, dit is 'n sorteertafel wat vir ons mense in ons land werk gee en vir die personeel werk gee wat baie nodig is. So as julle wil sorteer, dan gooi ons die tough bags daai kant in. Daar's 'n hoppertjie, die belt kom stadig hiernatoe gery. Ons het 'n WSD op die belt nou om die spoed te stel. En dan hierso sak hulle hom af, die skoonsaad, en ek neem aan die gebreekte stukkies in die dowwepitte hou hulle hierdie kant in sakke. Daar's sy. So julle, wie sou nou kon dink dat mense in hierdie moderne eeu met die hande saad skoon maak? Right, reg. Daar sien julle dit. Cheers, gedra vir julle.